Goeiedag. Ek was bietjie stil die afgelope ruk, want met die wintervakansie gaan alles mos so effens stadiger. En ek pas maar by die natuur aan, wat kan ek sê? Weet jy, net so voor die skool gesluit het, stap ek die dag personeelkamer toe. En toe ek by my kantoordeur uitkom, toe is een van ons assistente besig om die vloere te mop. Ag, en ek voel so sleg, want nou moet ek op sy skoongemopte vloer moet ek nou stap. En ek gee groot tree en ek probeer versigtig stap. Maar maak nie saak hoe nie, ek los voetspore. Gelukkig was dit daarom nie modderspore soos dikwels by my huis gebeur nie, maar nog steeds voetspore. En ek besef toe dat, weet jy, maak nie saak waar ek en jy elke dag stap nie, of ons nou wil of nie wou nie, ons los voetspore. Ons het geen beheer daaroor nie. Ons kom in kontak met mense, ons kom selfs in kontak met onsself en ietsie bly agter, ietsie 'n indruk. Maar weet jy wat, ek kan kies wat se voetspore ek agterlaat. Ek kan kies of ek spore laat wat ongemak, pyn, verwyte los. Ek kan kies of ek spore los wat aanmoediging insluit, 'n kompliment. Ek kan kies of ek spore laat wat my laat dink. Iemand wat agterbly laat dink en sê, hierdie moet ek oorweeg." Jy sien, ek het nie beheer oor die feit dat ek spore laat nie, maar die tipe spore is binne my beheer. En ek dink dis seker deel van daardie wedstryd wat ons hardloop, om eendag terug te kyk en te sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek het goeie spore gelos. Ek het nie probeer om pyn en seer en oop skop te doen nie. Ek het probeer loop soos die Here wil hê ek moet. Mag dit vir ons elkeen die geleentheid wees wanneer ons die dag terugkyk om te sê, ek kan trots wees op die spore wat ek gelaat het. En partykeer moet ek terugkyk en sê, sjoe, ek moet bietjie teruggaan en sê jammer of regmaak. Wat ook al my spore, hulle is myne en hulle is my verantwoordelikheid en my vreugde en ook my genot om te los. Ek hoop hierdie boodskapie mag ook by jou 'n paar goeie spore los. Mooi bly.